My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Vanoggend ek wil met die woord na julle toe kom uit die boek van Judas, baie lang boek, 1 bladsy lank. Die allerheiligste geloof. En tog is dit so belangrik. Amen. Daarom wil ek nou Judas 1 vers 5 wil ek begin. Maar ek wil julle daaraan herinner, al weet julle dit nou eenmal, dat die Here nadat hy die volk uit Egipte gered het, daarna die wat ongelowig was, het hy omgebring. Julle, ons kan nie ons geloof verlaat nie. Ons kan nie ons godsdiens verlaat nie. Nee? Nadat die Here die volk uit Egipte land gered het, was daar die onder hulle wat ongelowig geraak het en God het hulle omgebring. So, ek wil so begin met die allerheiligste geloof. Hou jou geloof. Hou vas in wat jy het. Laat dit nie gaan nie en draai nie om nie. Amen. Goed. Hy sê in vers 6, want hoor gou hier. En die engele wat hulle eie beginsel nie bewaar het nie, maar hulle eie woning verlaat het, het hy vir die oordeel van die groot dag met ewige boeye onder duisternis bewaar. Ja, julle ewige boeye onder duisternis. Ek wil nie daar wees nie. Daarom wil ek my allerheiligste geloof styf vashou. En maak nie saak wat die Here op my pad vir my bepaal het nie. Ek sal met my geloof daardeur stap. Amen. Goed, nou sê hy, en so Sodom en Gomorra en die stede rondom hulle, wat op dieselfde manier as hierdie mense gehoreer en agter vreemde vlees aangeloop het, as 'n voorbeeld gestel het, terwyl hulle die straf van die ewige vuur ondergaan het. Hoe is Sodom en Gomorra vernietig? Daar was 8 uitgered. Nee, ek jok, was nie 8 nie. Dis Lot. Sy vrou het ook nie gered geraak en sy 2 dogters is daar uitgered en die hele stad is met vuur verbrand. Julle dat vuur uit die hemel geval en God het dit verteer. Daarom moet ek en jy ons allerheiligste geloof. Julle, ek kan nie vir julle belangrik genoeg sê hoe belangrik genoeg is dit om jou allerheiligste geloof aan vas te hou nie. Nee? Hy sê tog besoedel hierdie mense net soos hulle in hulle dromery en hulle vlees en verag die heerskappy, dis vers 8, en verag die heerskappy en laster die heerlike wesens. Maar toe Michael die aartsengel met die duiwel in 'n woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel oor van lastering durf uitspreek nie, maar het gesê die Here bestraf jou. Maar hierdie mense belaster alles wat hulle nie ken nie, en alles wat hulle soos redelose diere op 'n natuurlike wyse verstaan, daardeur gaan hulle ten gronde. Ek wil vir ons gaan hierna vers 19. Kom ek lees vir ons van vers 17 af. Maar julle geliefdes, moet die woorde onthou wat van tevore gespreek is deur die apostels van ons Here Jesus Christus, dat hulle vir julle gesê het, in die laaste tyd sal daar spotters wees, wat volgens hulle eie begeerlikhede, goddelose begeerlikhede wandel. Dit is hulle wat skeuring maak. Sinnelike mense, wat die Gees nie het nie. Maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. En julle self in die liefde van God bewaar, terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. So julle, ek wil afsluit met ons boodskapie vandag. Kom ons word nie deur hierdie wêreld ingetrek nie. Kom ons laat nie toe dat die vyand met al sy dinge kom en jou van die Here af kom wegsteel nie. Want daar's baie mense wat in die tyd wat ons nou leef, vir jou sal sê, jy hoef nie in 'n allerheiligste geloof te lewe en dit na te strewe nie. Maar ek sê vir jou dat die woord van God in die boek van Judas my en jou leer
dat ons ons allerheiligste geloof moet vasgryp. Amen. En kom ons leef daarvolgens. Hy sê in vers 22, maar aan sommige wat twyfel, moet julle barmhartigheid bewys. Maar ander moet julle met vrees red, eer hulle uit die vuur te ruk. Julle, en as ek hierdie woorde hoor, hierdie is 'n eindtyd boodskap. En dit is 'n tyd van die bruid om haarself gereed te kry vir die bruilof van die lam. Kom, sommige moet met geweld uit die vuur uitgeruk word. En ek en jy moet ons bewaar in ons allerheiligste geloof en nie afval wegdwaal van die Here in hierdie wêreld. Kom ons bly in God, kom ons bly in Jesus Christus, kom ons bly in sy woord en kom ons bly in sy liefde. Liefde, seëning, as jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien, baie liefde en seëning vir julle. Amen.